Tweede plek, goedheid als vrug van die geest beteken om die evangelie aan anderen te brengen. Ja, is dit nie wonderlik om te denken, nee, dat die hoogste goed wat ons teenoor mense kan bewijzen is om die evangelie van Jezus met hulle te deel. Is die hoogste goed wat ons kan bewijzen. En ek wil vanmorgen so ver gaan om te sê, dit is nie net die hoogste goed wat ons teenoor mense kan bewijzen nie, maar teenoor God wat. Daarom het hy ons gestuur in die wereld en om die evangelie te gaan verkondig. En als ons dit doen en gehoorzaam is daaraan, bewys ons goedheid teenoor die Here. Jesaja 52 vers 7 sê, hoe lieflik op die berge, die voete van hom wat die goeie boodskap bring, wat vrede laat hoor, wat goeie tyding bring, wat verlossing uitroep, wat aan Sion sê, jou God is koning. Alright, nog ene, dit beteken om goed te doen aan medegelowiges. Yes, medegelowiges, Galasiërs 6 vers 9 tot 10 sê Paulus, hy sê, en laat ons nie moeg word om goed te doen nie, want op die rechte tyd sal ons maai, ons nie verslap nie. Laat ons dan terwijl ons die geleentheid het aan allemaal goed doen, maar die meeste aan die huisgenote van die geloof. En luister, hoe doen ons goed aan mekaar? Ons doen goed aan mekaar door ons eie talent en gaves wat die Here vir ons gegee, dit te ontdek, dit te ontwikkel en dit aan te wend in die bediening teenoor mekaar. Wil jy goed wees veel meer gelovige? Gaan vat wat dit God vir jou gegee het en gaan bedien andere mense daarmee. En bedien sonder om iets terug te verwag. Dis die manier hoe ons teenoor mekaar kan goed wees. Alright, die vrug van goedheid deur diens van barmhartigheid. Ek dank die Here dat ons gemeente het, vir sy harte nog altyd oop was vir mense wat in nood verkeer. Ja, oh, daar is so baie maniere waarop ons dit kan doen, nee, om goed te wees vir mense wat siek is, onderdruk is en wat uitgebuit word. Kinders wat ouers verloor het, ons dink aan die wees en die weduwee, ons dink aan wat Psalm 68 sê, dat God die wees, die Here van die wees en die weduwee is. David sê, God is vader van die wees, hy is een regter van die weduwees. Psalm 82 sê, doen reg aan die swakkes en wees en gee aan die ellendige en die arme sy reg. Red die swak en die behoeftige, bevry hulle uit die hand van goddelose mense uit. Nog twee, en daarmee gaan ek klaarmaak. Ons kan die goedheid van die Here as vrug van die Gees demonstreer deur goed te wees vir die natuur. Jy al ooit daarin gedink. In die begin het God vir ons die aarde gegee. En hy het gesê, wees vrugbaar, vermenigvuldig, onderwerp dit, heers daaroor. Ja, om die goedheid van die Here ook teenoor die natuur, nee, bewaringsgesind te wees, nee, Spreuke 12 vers 10, vooral teenoor diere, nee, die regverdige ken die natuur van sy dier, maar die barmhartigheid van die goddelose is wreed. Om nie wreed te wees nie, om te sien na dit wat God in jou toevertrou het. Jy weet, ek geloof dat die manier waarop een mens met die natuur en met dieren in die besonder werk is een aanduiding van wat in jou innerlijke mens aangaan. Jy weet, die wereld kyk na ons. Ons besef het nie altyd nie, selfs hoe ons ou troeteldiertjies versorg. Ons kan dit vervat vanmôre, nie? Ja, is een aanduiding van wat hier binnenkant in een mens hart is, die goedheid van die Here. En weet jy, wanneer die goedheid van die Here jou hart begin vul, dan begin jou hart alles sagter word teenoor diere. Is dit nie so nie? Nee, want is God se skepping. Hy het dit geskape. Hy is lief daarvoor en ek moet goed wees vir die skepping ook. Nee, ons wereld is stikkend, nee, kyk hoe lyk hierdie wereld van ons, die see en alles, nee, die mense het dit gebreek omdat die goedheid van God nie in hulle harte meer is nie. Ja, en dan in die laaste plek om goed te wees teenoor jouself. Jy weet, as kinders van die Here behoort ons nie aan onsself nie, maar aan die Here. En as die mens die Here liefhet, sal jy ook goed wees teenoor die wat die aan die Here behoort. En dit beteken dat jy ook goed moet wees teenoor jouself. Wees goed teenoor jou liggaam. Jou liggaam is 'n tempel van God se gees. Ons dink nie altyd daaraan nie, nê? Dit beteken nie ons moet ons liggame veraf God nie. Maar ons liggaam is 'n tempel van die Gees. Pas jou liggaam op, wees goed vir jou tempel, want jy is duur gekoop, sê die Bybel. Verheerlik God in jou liggaam.